En dis 'n hartlike Shabbat Shalom van my kant af. En Shabbat Shalom hier uit 'n sonnige Stilbaai uit. Ja, ek dink ons is baie dankbaar vir hierdie bietjie wat so deurkom. Jy weet, en dit lyk vir my dit gaan daar weer die naweek voortduur. Ons het baie met julle te deel vandag. Maar ons meer daarvan nou. Kom ons kyk net eers gou-gou na Tehillim 75. Julle weet, ons hou daarvan om ook die Psalm of die Tehillim wat saam met die leesgedeelte gaan ook vir jou voor te hou. So kom ons doen is daar spesifiek wat jy wil byvoeg? Nee. Tehillim 75. Jahwe sal met billikheid oordeel. Vir die musiekleier op die wysie van Moenie verwoes nie, 'n psalm van Asaf, 'n lied. Ons loof U, o Jahwe, ons loof. En naby U is U naam. Hulle vertel U wonders. As ek die regte tydstip aangryp, oordeel ek regverdig. Al wankel die aarde en al sy bewoners, ek het sy pilare vasgestel, Selah. Ek sê tot die onsinniges, wees nie onsinnig nie, en tot die goddelose, verhef die horing nie. Verhef julle horing nie daarbo en spreek nie met trots uitgerekte nek nie. Want nie van die opgang of van die ondergang en ook nie van die woestynberg hoogstes nie, maar van Jahwe is regter. Hy verneder die een en verhef die ander. Want in die hand van Jahwe is 'n beker en die wyn skuim. Dit is oorvloedig en gemeng en hy skink daaruit. Ja, die afsaksel daarvan moet al die goddeloses van die aarde opslurp, uitdrink. Maar ek sal vir ewig verkondig. Ek wil psalm sing tot eer van die Elohim van Jakob. En ek sal al die horings van die goddelose mense stukkend breek. Die horings van die regverdige sal verhef word. So, ons parasha is parasha Ekev, en ek wil jou sommer vroegtydig sê. Jy kry hom vandag in 2 dele. So, kom laat ons wegspring. Daar is baie wat ons met mekaar wil deel. Ons wil kyk of ons dit kan vereenvoudig, tot op so 'n manier, jy weet, dat dit vir ons kan sin maak. En ja, mag ons almal lekker saam praat hier. Ek wil tog net, voordat ons dit doen, ek het so hier gou uitgestorm en ek het net hierdie gaan haal, want ja, dit was ek wat hierdie ou groep sê, maar hoor my net gou hierso. Hier is iets wat ek wil hê dat ek en jy moet verstaan. I hereby join myself to the Master Yeshua, the Messiah, the righteous one, who is the bread of life and the true light, the source of eternal salvation for all those who hear him. Like a branch that remains in a vine, so may I remain in him, just as he also remains in the Father, and the Father in him, in order that they may remain in us. May the grace of the Master Yeshua, the Messiah, the love of Yahweh Elohim, and the fellowship of the Ruach HaKodesh abound in us. Maar daar is nog iets wat ek wil byvoeg. En dit is wanneer 'n mens die blessing ook doen van die kinders, né? Wanneer jy byvoorbeeld so sê, mag jou seun wees soos Ephraim en Manasse. Maar dan voeg ek die volgende by. Let the spirit of Yahweh rest on him, a spirit of wisdom and discernment, a spirit of counsel and power, a spirit of knowledge and fear of the Lord. En dit is wat ons wil hê, wat met ons moet saamgaan wanneer ons hierdie studie gaan doen. Kom ons kyk
na ons parasha Ekev. Julle moet beslis my gebooie onderhou en ek sal vir julle die land gee en ons leesgedeeltes kom uit die volgende uit. Uit die Torah is dit Devarim of Deuteronomium 7 vers 12 tot hoofstuk 11 vers 2. Dan uit die Haftara is Jesjahu 49 vers 14 tot hoofstuk 51 vers 3. En dan uit die Brit Hadesha uit Mattityahu of Matteus 4 vers 1 tot 4 en dan ook Jakob of Jakobus 4 vers 6 tot 10. Nou, weer eens, soos ons sê elke week vir jou shalom en baie welkom. Ons weeklikse uitnodiging staan vas. Kom bestudeer hierdie skrifte saam met ons soos wat ons deur hierdie Torah siklus gaan. Die idee is letterlik om by wyse van die studie wat ons gedoen het en natuurlik ook aan die hand van die daaglikse alias met al daai oordeenkings en die oproepe om aksie te neem, dat ons kan kyk na die konsepte wat hier in Parasha Ekev is, né, en te kyk wat dit is wat Vader vir ons sê, wat is die insigte wat ons met mekaar kan deel? Met ander woorde, onthou nou net, jy is deel van hierdie studie. Dis nie net ek en Maritjie wat van hierdie kant af vir julle sê nie. Ek dink wat ons doen is, ons gee vir julle nou, soos hulle dit sal noem, pointers, nee. Maar hierdie week, wil ek vir julle sê, is dit ekstra belangrik dat ek en jy dit saam reg doen. Ons moet dit saam aanpak, ek en jy. En ek wil vir julle sê, ek is amper 100% seker, dat jy die teks vir hierdie week gelees het. En as jy so deur al hierdie hoofstukke werk het, jy weet nie, jy het klaar daardeur gewerk en dan kom jy hierso by hoofstuk 8, né? En dan hy begin hierso by hoofstuk 7. Nou kom jy, en eintlik die helfte van hoofstuk 7 is ook nog daarby. Nou kom jy hierso by hoofstuk 8 en dan, ek gaan jou waarborg, baie van julle het gedink, ek lees, en ek het gelees, maar wat sê dit nou eintlik vir my? Verstaan nie, want dit is so, asof daar soveel herhalings is, wat is dit wat werklik waar, wat ek moet weet? As jy daai vraag vra, dan is dit 'n baie eerlike vraag. Die vraag moet wees, wat doen ek vandag hiermee? Weet, ek vat so hier en daar aan 'n vers, ek onthou 'n paar name, ek lees 'n paar reëls, maar wat beteken dit werklik vir my lewe hier in 2026? Ek het nodig om te weet. Ek wil nie net geskiedenis leer nie. En ek dink dis presies waarom baie van julle, wanneer julle die Torah lees, dat jy voel jy staan buite die verhaal en jy is besig net om in te kyk. Jy weet, ek praat so baie oor die arena voorbeeld, weet, of sê nou maar ook soos by 'n rugbyveld, nee, jy is die toeskouer, jy neem nie deel aan wat daar binnekant aangaan nie. Ja, jy ken al die reëls, ja, jy weet, jy kan die vletjie beter hanteer as enigiemand anderste, maar die lank en die kort van die stories is, jy's buite die spel, jy's nie binne in daai wedstryd nie. En dis hoe ons baie keer voel as ons hierdie goeters lees. So, hierdie kan vir jou wees asof dit iets is wat 3000 jaar terug gelede met ander mense gebeur het. Met mense soos, jy weet, wat name het, so sê nou maar soos Datan en Abiram, mense wat deur die woestyne geloop het, en hulle deur woestyne geloop waarvan jy nog nie eens die stof ooit geproe het nie. Maar hier is die ding, en dit vorm die grondslag van vanoggend se hele shiur. Jy sal onthou, shiur is die lering, die lesing. Hierdie tekste is nie geskryf om net vertel te word nie. Dis tekste wat geskryf is om binne my en jou te leef. Wanneer laas het jy oor 'n ooreenkoms nagedink wat jy met iemand het? Jy weet, sê nou maar 'n vriendskap. Of kom ons vat 'n verhouding. Of dalk selfs 'n werkskontrak. Iets waar jy geweet het dat as ek my kant doen, dan sal die ander kant ook sy kant doen. Dis mos nou presies dieselfde soort verhouding waarvan ons hier praat, en ek lê nogal klem op verhouding eerder as ooreenkoms. Dis presies die soort verhouding waaroor Moshe vanmôre hier met ons gaan praat. Want die ander een van hierdie ooreenkoms, van hierdie verbond, dis nie 'n ander mens nie. Dis die skepper van die heelal. Dis waar ons vanmôre begin. Want Moshe, party sal nog aan hom dink as Moses, hy gebruik hierdie oomblik hier op die drempel van die beloofde land om die volk van Israel in te lig oor iets baie spesifiek. Die justisiestelsel van Jahwe.
die regstelsel? Die reëls. Dis nie net die reëls nie. Dis 'n stelsel. Ek sê dit met opset, dis 'n stelsel, want as jy net reëls het, dan gaan jy reeltjies hier en daar vat en jy gaan met cherry picking doen. O, ek hou van hierdie ene, ek hou nie van daai ene nie, ek hou van die nie daai nie. Nee. Wat Jahwe vir jou gee met die Torah. En onthou net, die verbond is nie al 5 die boeke van Moshe nie. Die 5 boeke van Moshe bevat die verbond. Hy bevat hierdie verhouding. En binne in hierdie verhouding gee hy vir jou hierdie stelsel. En dis 'n regstelsel, dis 'n justisie stelsel. Dis 'n stelsel waaraan die skepper van die heelal homself verbind dat dit wat hy sê, dit sal hy doen. Nou, ek het vroeër vir jou gesê, ek dink dis uit Numeri 23 wat ek aangehaal het, is ek 'n mens dat ek sal lieg? Sal ek 'n ding sê en dit nie doen nie? Nou, dis wat hy doen. Hy gee hierdie stelsel. En jy moet hierdie stelsel verstaan. Want hierdie stelsel het baie te doen met seëninge en vervloekinge. Maar moenie die fout maak om te dink dat jy gaan werk vir daai seëninge nie. Moenie dit dink nie. Besef net heel eerstens dat hierdie stelsel is 'n manier van lewe wat regverdigheid in die hart van alles gaan plaas. En dan sê die teks ons iets baie mooi. As ons hierdie stelsel van geregtigheid gaan navolg, dan sal Jahwe sy woord teenoor ons hou. Hy sal dit laat voortduur. Hy sal dit eer. Hy sal hierdie verbond, hierdie bondgenootskap, hierdie ooreenkoms en die gesed, jy het nou al daai woord gesed gehoor, né? Verbondsgetrouheid of goedertierenheid, hy sal hierdie gesed sal hy hou. Aan wie sal hy dit hou? Vir wie gaan hy dit hou? Vir jou, maar hy hou dit as gevolg van die eed wat hy aan die voorvaders gesweer het. Dit staan in die skrif. Dit staan daar. Weet jy, ek het so 'n voetnota gelees, ek dink dit was onderaan 'n video, ek dink ek moes dit nogal so ewe vertaal, en hierdie persoon sê, nee my maat, ek is nie gebonde aan 'n boek nie, alhoewel die boek werklik waar, weet vir my en vir jou vertel hoe dit werk. Hy sê, maar hierdie Elohim het homself verbind met 'n eed, so ek maak staat op die ede wat hy gesweer het. Hy sê vir ons daar in Handelinge, nee, dis nie Handelinge nie, dis Hebreërs 6, sê hy, omdat hy by niemand anderster kon sweer nie, het hy by homself gesweer. So hierdie wat hy vir jou gee, hierdie hele Torah, is eintlik 'n stelsel van ede wat hy gemaak het, wat hy met ons voorvaders het, en dan sê ek nou vir jou, sê Galasiërs 3 vers 29 vir jou, dat as jy van die Messias is jy van die saad van Abraham, en jy is 'n erfgenaam van die belofte. En wat is daai belofte? Jy gaan daai goed hieruit kry. Hier, wat hier in Ekev gaan staan. So, hy wat Jahwe is, hy hou hom by sy woord. Hy gaan nie dit verander nie, as hy gesê het, die ding is so, dan is die ding so. Maar waar los dit vir my en jou? Dis waarna ek en jy moet kyk. Ek wil hê jy moet sien soos 'n patroon, want dit is 'n patroon van oorsaak en gevolg. As ons 'n ooreenkoms met Vader Jahwe aangaan, nou, of eintlik as ons dit so sê, dit was hy wat die voorstel aan die voorvaders gemaak het, en is 'n voorstel wat tot vandag toe nou nog strek en geld. Nou, as ons in daai ooreenkoms beweeg en dit doen, dan gaan alles vir ons in plek val, wanneer ons volgens daardie verbond leef. Oorsaak en gevolg. Jy gaan sien, die tema van hierdie hele parasha, Ekev, en glo vir my, jy gaan dit eintlik nog selfs in van die ander parshaat wat kom. Met ander woorde, parshaat is nog parashas wat volg op hierdie ene. Ons het nog 'n paar parashas om te doen voordat die fees van Yom Teruah en die fees van Yom Kippur, en ons het nog 'n hele paar van hulle om te doen. Jy gaan sien, hierdie tema gaan oor en oor, gaan hy weer uitspeel. Jy moet weet, daar is 'n oorsaak en daar is 'n gevolg. Hy begin daarmee, jy sal sien, hoofstuk 8 begin daarmee, jy sal sien, hoofstuk 11, die laaste gedeelte, dit eindig daarmee, né? Jy gaan hierdie patroon kry. Kom ons kyk net wat sê hy eers vir ons in Devarim 7 vers 12, waar ons parasha begin. En omdat julle na hierdie verordeninge sal luister, Shema, en dit hou, Shemar, en vervul, Asa,
sal Jahwe jou Elohim vir jou die verbond en die goedertierenheid hou, wat hy jou vaders besweer het. En hy sal jou lief hê en jou seën en jou vermenigvuldig. En hy sal die vrug van jou liggaam seën en die vrugte van jou land, jou koring en jou mos en jou olie, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou kleinvee, in die land wat hy aan jou vaders met 'n eed beloof het om aan jou te gee. Ek wil net gou vir jou sê, voordat ek die laaste 2 verse daarvan gee, kan jy sien, daar is 'n oorsaak, maar die gevolg is as jy sal luister, as jy dit gaan doen, dan is die gevolg, hy gaan jou seën, hy gaan jou vermenigvuldig, hy gaan die vrug van jou liggaam seën, die vrugte van jou land, jou koring, jou mos en jou olie. Kan jy sien, dis die gevolg daarvan. Goed, maar kom ons gaan kyk net, maak net gou hierdie gedeelte klaar. Geseën sal jy wees bo al die volke. Daar sal by jou geen man of vrou onvrugbaar wees nie, ook nie onder jou vee nie. En Jahwe sal elke kwaal van jou wegneem, en al die kwaai siektes van Mitzraim, wat jy ken, nie op jou lê nie, want hy sal dit lê op almal wat jou haat. En jy sal al die volke verteer wat Jahwe jou Elohim aan jou oorgee. Jou oog mag hulle nie verskoon. Kan jy daai ding oor jou oog mag jy nie verskoon nie, ek wil dit net hier weer, jy sal sien, ons gaan oor praat aan die einde. Het jy gesien dat al hierdie goed waarvan jy nou praat, nee, het in ons seëninge wat ons vroeër gedoen het vandag, dan kom dit na vore, dan sê hy dit. Met ander woorde, die seëninge wat ons voor die tyd doen, wat ons weer voor Vader Jahwe voorhou, nee, so, dis in harmonie met die skrif, met die Torah leesgedeelte wat ons doen, en omdat is nie net die Torah nie, is ook die profete, en is ook die apostoliese geskrifte op die Brit Hadashah. Goed, ek het met opset, het ek 3 woorde daar vir jou gehighlight, uitgelig, en dan het ek vir jou die Hebreëus by dit gaan sit. So kom ons kyk na die woorde wat so oor en oor in hierdie teks opduik. 3 van hulle. Shema, Shamar, Asa. Jy moet hom onthou, want jy gaan hulle vandag 'n paar keer hoor. Nou Shema, gaan almal dink, wel, ons weet nou wat dit is, ja. Hoor o Israel. Ons doen altyd die Shema, om te hoor, maar dit het ook veral te doen daarmee om te gehoorsaam. Jou tweede woord wat ek vir jou daar gee, is Shamar, om te bewaak, te bewerk, op te pas. Jy weet soos wat 'n tuinier 'n tuin sal bewerk, soos wat die bewaarder van Israel sal nie sluimer of slaap nie, dis Tehillim 121, en dan Asa, om dit te doen, om dit te laat gebeur, make it happen. Dit is baie belangrik. Ons gaan net eers stil staan by Shema. Want dit is baie maklik om te dink dat dit beteken, wel, ek gehoorsaam nou maar net soos wat 'n soldaat bevele gaan volg. Maar ek sê nou vir jou, die Shema is baie dieper as dit. Om te hoor, beteken ook om die tyd te neem om te verstaan. Ek gaan nou vir jou iets sê, en ek hoop hierdie ding steek vas. Dis presies waarom Yeshua later vir sy disippels sê, ek noem julle nie meer dienaars nie, maar vriende. Want 'n diensknegt weet, of verstaan nie wat sy Heer doen nie. Hy volg nie doeteenvoudig die bevele. Maar 'n vriend, hom het ek ingelig. Hy verstaan. Maak dit vir jou sin? So dienaar doen net doeteenvoudig wat hom gesê word, of hy nou verstaan, hoekom? Maar 'n vriend verstaan. So, ons is vriende. Abraham was 'n vriend van Elohim. Kan jy hierdie verskil sien? 'n Diensknegt doen wat vir hom gesê word, sonder om te vra hoekom. Maar 'n vriend word ingelig. Hy verstaan die rede. Hy ken die hart agter hierdie opdrag. So wanneer die teks vir ons gaan sê, jy sal luister, dan sê vir 3 dinge tegelyk. Om te hoor in die sin van jy gehoorsaam. Tweedens, om dit te verstaan. En dan hierdie ene hou ek van. En om dit in die praktyk in te bring. So wat jy eintlik hier sê is, dat ons Vader se hart moet verstaan. Ons moet sy hart verstaan, in die woord. Want as jy sy hart verstaan, dan gaan dit vir jou in die praktyk outomaties, jy wil dit doen. Dit gaan vir jou, dis vir jou baie makliker om daai gehoorsaamheid te doen. Dit gaan nie net 'n reeltjie of 'n prosedure wees nie. Wel, dit het so half en half vir Israel gewerk en so half en half nie. Maar wat het ek en jy, want ons gaan
ook by dit kom, en dit is dat ek gaan vir jou 'n nuwe gees gee, en ook my ruach, en ek gaan maak dat jy dit daar kom verstaan jy. Die oomblik wat jy die ruach hakodesh het, dan wil jy, dan is hierdie nie 'n probleem nie, jy wil dit nie doen. So, dan wil jy hierdie goed in die praktyk inbring. Dit is hoekom, wat probeer ons doen met 'n Shabbat? Ons probeer dit in die praktyk inbring. Met die feeste, ons hou Yom Teruah, ons hou Yom Kippur, ons hou Sukkot, ons probeer dit in die praktyk inbring. En jy weet, mense doen dit maar na die beste van jou vermoë. Die feit van die saak is, doen dit. Dis waar ons moet wees. Goed, hierdie gaan ons nou nie weer lees nie. Ek gooi dit eintlik maar net op die skerm, dat jy net jouself kan herinner aan Shema, Shamar en Asa. Hoor, bewaar en doen. Dis nie 3 los aksies nie, dis 1 beweging. Dis soos 1 asemhaling. Jy hoor dit, jy laat dit nie wegglip nie, jy maak dit waar in jou lewe. Nou, ek wil net vir 'n oomblik teruggaan na daai oorsaak en gevolg gedagte, want dit gee vir ons iets baie kosbaar oor die woord gesed. Nou, op jou skerm sal jy sien, sal Jahweh jou Elohim vir jou die verbond en die goedertierenheid. Dis gesed, die goedertierenheid hou. Goedertierenheid kan ek nou vir jou sê, ons het vroeër die week daaroor gepraat, ek het die Bybel as 'n kind 'n paar keer deurgelees, en kom jy by hierdie groot woord goedertierenheid, jy het geen idee nie, jy dink van net, dit beteken, Vader is goed. Jy verstaan nie die volheid daarvan nie. Wel, dis die woord gesed. En ons moet kyk, wat wil hy vir ons sê met gesed? Nee? Want dit is meer as net genade. Dit is meer as net goedertierenheid. Ek gaan vir jou net nou wys, jy sal dit sien, dat daai woord daar, wat ons as goedertierenheid het, word in die King James Plus word hy aangegee as mercy. Dis hoekom ek vir jou sê, dis meer as net genade. Ons het al van tevore gesed ontleed, dis maar net in 'n ander gesprek gewees. Jy sal onthou, dit word gewoonlik dan nou vir ons vertaal as guns, barmhartigheid of selfs genade. En dis nie verkeerd nie. Ek wil net verstaan, dis nie verkeerd nie, dis reg, maar dis onvolledig. Want jy gesien dat die Torah self hier in ons teks wys vir ons dat gesed is nie sommer net genade nie. Dit is guns en barmhartigheid wat aan 'n verbond gebind is. Wat aan die verbond gebind is. Dis nie 'n los, vrywillige goedheid wat sommer nou net uit die lug uitgeval het nie. Dis 'n handeling binne 'n verhouding, binne 'n ooreenkoms tussen die twee partye. En vanoggend toe ons hierdie deurgaan, toe sê ek vir jou, aha, ek het 'n aha moment gehad. Want dit beteken soveel meer as net die meeste wat op hierdie genade trein is, en ons ry maar net hierdie genade treintjie. Want genade gaan alles cover. Maar as jy dit verstaan uit die konsep van dit is gebind aan 'n verbond, dan maak dit 'n groot verskil. Dit maak 'n enorme verskil, Ja. Want jy gaan verstaan dat binne die terme van 'n verbond is daar iets wat van jou verwag word. Ons is juis hierdie laaste tyd so besig, as Vader met ons besig oor die ware verbond en die valse verbond. Waar in die valse, ja. En so hierdie, dis nou hoekom hierdie regtig vanoggend so op my oor geval het. Goed, so kom ek stel dit vir jou eenvoudig. As Israel sy kant van die ooreenkoms nakom, en wat is hulle kant? Is om hierdie stelsel van geregtigheid, hierdie justisiestelsel toe te pas. Dan kom Jahweh van sy kant af, dan kom hy sy deel na, en dan gaan hy jou seën, en hy gaan aan jou goed doen. Dis gesed. 'n Goeie handeling, maar altyd binne die raamwerk van 'n verbond. En dit gaan homself openbaar in by wyse van guns, van liefde, medelee, maar dis nooit los van die verbond nie. Ek weet, ek vat nou tyd om hierdie te verduidelik, maar ek dink dit is so belangrik dat ons dit verstaan, want jy gaan nie werk vir jou seëning uit nie. Jy gaan nie werk nie. Ons word ons altyd aangekla daarvan, ja, maar jy probeer jou verlossing deur werke kry. Nee, dis glad nie dit nie. Weet jy wat? Hulle sê vir ons, Jesus plus. Hulle noem dit Jesus plus. Ja. En dit is glad nie dit nie.
My antwoord daarop as iemand sê, ja, maar dis Jesus Christus, dan sê ek, goed, jy het in jou hand opgesteek, nie, die sondaarsgebed het jy gebid, en jy is gewas deur die bloed van Yeshua. Hoe gaan jy nou leef? Want dis presies wat hy kom doen het. Jy gaan nou sien, wanneer ek hierdie term vir jou oopbreek, dat hy het gekom sodat ek en jy, weet jy wat nee, as ek vir jou moet sê dat hy het hierdie parasha, het hy kom herstel. Jy weet, jy moet Shema, Shamar en Asa. Daai 3 moet jy doen. Volgende week doen jy Re, né? Jy moet sien. Okay. Kom ons dink net vir 'n oomblik so daaroor. As jou vriend vir jou sê, man, ek is altyd daar vir jou. I've got your back, man. Weet maar net. Nou jare later, wanneer jy regtig in die moeilikheid is, dan is hy die ou wat werklik opdaag. Hy is die ou wat jou werklik help trek. Hy is die ou wat jou vir jou geld leen. Hy sit langs jou hospitaalbed. Dis nie die tipe ou vir wat jy net gesê het, ag, dis nou 'n gawe ouetjie daai nie. Dis 'n vriend daai. Wat sê jy van hom? Dis iemand wat lojaal is, hy het by sy woord gebly. Dis nie 'n toevallige goeie ding wat hy gedoen het nie, dis 'n goedheid wat gedra word binne die verhouding wat jy met hom het, deur 'n verbintenis wat reeds lank al daar was, nog voordat daai krisis gekom het. Dit is gesed. Nie 'n vreemdeling wat toevallig vir jou kom omgee nie, nee, maar een wat reeds 'n eed teenoor jou voorvaders afgelê het, en wat by daai eed bly, geslag na geslag. Jy moet daai konsep verstaan. Dit wat ek en jy het, nee, ja, Yeshua het vir ons gedoen, maar Yeshua het daai eed kom bevestig. Maar dit het begin by Abraham, Jitsak en Jakob. En as gevolg daarvan, hou Vader by daai eed. Hy hou by daai eed, en Yeshua kom maak dit vir ons moontlik. Hy kom maak dit vir ons moontlik om ook deel te wees daarvan. So kom ons kyk hoe die teks dit self gaan stel. Hy sê daar in vers 12, hy sê, en dit sal wees. Dit is hoe ek hom afgehaal het van die Bybel wat ek gebruik, die skrif wat ek gebruik het, en dit sal wees. En jy gaan eintlik so half sien, daar's eintlik so effense pause of 'n breuk in die sin. Jy sien dit nie so duidelik in die Afrikaans nie, en dit is juist die ding. Omdat jy dit nie in die oorspronklike Hebreëus lees nie, dan kan dit dalk verlore gaan. Jy moet net onthou, ons praat oor die woord ekef self. Ekef beteken op die hakke van, of met voetstappe, of aan die einde van 'n saak te kom. Hy sê, onthou nou, hy sê, en dit sal wees, omdat julle na hierdie verordeninge luister, en julle onderhou en doen dit, dan sal Jahweh jou Elohim vir jou die verbond en die liefdevolle goedertierenheid hou, wat hy aan jou vaders gesweer het. Nee, kyk nou hoe staan hy daar in die King James Plus. Hy sal sê, hy sê vir jou, wherefore it shall come to pass. En dan gaan kyk jy daar by Strongs, dis H1961, dan gaan kyk jy wat sê hy vir jou, en ek het gaan kyk. Ek het werklik waar gaan kyk, jy weet wat, ek wou gesien het wat hy sê, maar jy kan ook sien, ek gaan dit nou vir jou verder lees, hy sê, if you hearken to these judgments, and keep and do them, that Yahweh your Elohim shall keep unto you the covenant and the mercy. Kan jy sien, goedertierenheid word vir jou gegee as mercy. Met ander woorde, dit is wat in die Afrikaans vertaal word met die goedertierenheid. Goed, so dis nou wat hy aan jou vaders gesweer het. Nou let nou mooi op, want sien ons baie maklik iets kan verkeerd verstaan. Dit klink asof Vader Jahweh se belofte afhang van ons eerste stap. As ek hierdie gaan doen, as ek eers luister, en as ek eers onderhou, dan eers sal hy die verbond hou. Dis nie die waarheid nie. Weet, asof, as ons dit nie doen nie, dan sal hy dit ook nie doen nie. As dit is hoe jy dink, dan is jy besig om sy getrouheid aan te vat, want hy is getrou. Hy sê op 'n plek daar dat, selfs al is ons nie getrou nie, hy bly getrou. Skrif sê dit vir ons oor en oor. So dit is nie wat eintlik hier gebeur nie. Dis eintlik andersom. Die teken dat jy gaan luister en dit gaan onderhou, is dat Vader Jahweh reeds die verbond en liefdevolle goedheid, daai goedertierenheid, dat hy dit hou, sy trou kom eerste. En dis waarop jy jou oë gefestig moet hê, is die feit dat hy getrou is. Ek en jy mag val, hy bly getrou.
En in sy getrouheid wil hy jou altyd optrek, hy wil altyd vir jou help, dat jy by Teshuvah kom, dat jy terugkeer na hom toe en na sy weë toe. So met ander woorde wat hierdie teks nie vir ons sê nie, hy sê, Jahweh gaan nie verander nie. Vader Jahweh verander nie, hy is onverander. Jy sien, jy kan nie kom en sê, okay, ja, nee, tot en met die laaste punt van Maleagi, het ons nou net Torah gehad, maar van die begin van Matityahu af, het alles verander, and then there was Jesus. Hoeveel keer het hulle nie al vir jou daai ene gegee nie? Asof hulle wil sê, dat daai laaste punt in Maleagi, het nou klaar gemaak met die ouwe. Ons het dit nie meer nodig nie. Om die waarheid te sê, kan vir jou ouens aanhaal, wat vir jou gaan sê, ja nee, ek vat jou terug na Devarim 5 toe. Jy sien, duidelik is die Torah, dis van die Jode. Dis nie vir my en vir jou nie. Jy weet nie hoe ver van verkeerd af is jy, as dit is wat jy sê nie. Want jy sê daarmee, dat ons Vader Jahweh het verander. En ek sê vir jou, omdat hy is wie hy is, verander hy nie, en hy sal die verbond wat hy gemaak het, nie ophef nie. Nie nou nie, nie vir die geslagte wat volg nie, al sou daar baie goeie rede daarvoor wees, want getrouheid kom van hom af. Dit hang nie af van my prestasie nie, dit hang af van sy woord. Maar jy het dit vanoggend so mooi gesê, in terme van, dis daar, die blessing is daar, hy sê dit. Ja, Jy moet net in dit instap. jy is die een wat in en uit daar blessing stap. Exact. Jy is Dit die een wat bly in en daar. uit stap. Ja, Jy is die een wat besluit, gebeur dit of gebeur dit nie. presies. Jy weet, en dit is wat die wêreld kom doen, is om vir jou te sê, dis nie daar nie. Hmm. Dit is daar, dis hier by jou. Dis hoekom Yeshua vir jou gesê het, bekeer jou, want die koninkryk van Elohim het naby gekom, dis naby jou, dis in jou en om jou, dis tussen jou. Verstaan jy? Dit is daar. Beweeg in dit in. Beweeg net in dit in. Dit vat 'n aksie van geloof, want geloof kom uit die gehoor, en die gehoor uit die woord van Elohim. Hierdie is die woord van Elohim. As jy gaan Shamar en Asa, dan sal hy, jy het gesien, dit op jou skerm gestaan, dan sal hy nie kan of behoort of wat jy ook al kan uitdink nie. Dis 'n kwessie van verstillingspad. Moet jy vir jouself die saak uitmaak. Hy kan dit doen, hy wil dit doen en hy sal dit doen. Jy moet vir jouself daai saak uitmaak. Dan is jy op pad om in geloof op te tree. Hy kan dit doen, hy wil dit doen en hy sal dit doen. Maar daar is voorwaardes, oorsaak en gevolg. Onthou dit, né? Dis deur sy woord wat ons sy beloftes leer ken. Dan gaan die teks eintlik voort om vir ons iets baie mooi te sê, en dit is om direk met ons eie dae te praat. Hy sê daar in vers 13, en onthou nou net, dit haak aan by hoofstuk 7, hy sê, hy sal jou lief hê. Dit is gesed. Dit is daai verbintenis teenoor Israel. Hy sal jou lief hê, hy sal jou seën, hy sal jou vermeerder, en dan vers 14 gaan voort, hy sê, jy sal die geseënde, die mees erkende van al die volke wees. Weer eens, gesed. Dis 'n wederwysige verhouding, gegrond op voorwaardes van 'n verbond tussen die vennote. Nou, ek wil net hê jy moet gou kyk, ons gaan net terug na die vorige parasha toe, vers 9 van hoofstuk 7. Jy moet dit dan weet, Jahweh jou Elohim, hy is Elohim, die getroue El wat die verbond en die goedertierenheid hou, vir die wat hom lief het en sy gebooie onderhou, in 1000 geslagte. Ons het dit almal met ons monde vanmôre, het ons dit erken met ons blessings. Ons het in harmonie gekom met hom. Hierdie is 'n waar woord vir elkeen van ons wat vanmôre hierna luister. Dit is absoluut waar. Nou kom ek by die beginsel van gesed ve'emet. Baie interessant wat ek jou hier wil wys, hoor. Bly by my, verstaan hierdie ding. Gesed ve'emet, guns en waarheid. Hierdie is een van die bekendste verse wat opdaag in die hele Brit Hadashah. Want die Torah is deur Moshe gegee. Die guns en die waarheid het deur Yeshua, die Messias, gekom. Is dit een ding of is dit twee? Jy sien, meeste van die hedendaagse predikers gaan vir jou sê, sien,
Die Torah is deur Moshe gegee, maar ons is nou klaar met daai ding. Ons het nou net guns en waarheid nodig. Dis al wat ons nodig het. Want ons, ek het Jesus, ek het Yeshua. Kom ons kyk wat sê die Engels vir ons. Hy sê, baie mooi, hy sê, for the law was given by Moses. En dan voeg hulle 'n woord in, but grace and truth came by Jesus Christ. Sien jy daai woordjie but? Daai een woordjie plant 'n hele idee dat die wet van Moshe, die Torah, tot dan toe geldig was, maar nou sê hulle, dis net guns en waarheid, gesed be'emet. Maar daai bad is in italiek geskryf en dit sê vir jou dat dit is nie in die oorspronklike Hebreëus Met ander woorde, 'n vertaler het dit ingevoeg. Ja. Is weet, asof dit daar hoor, asof hy daarmee wil probeer sin maak, asof hy iets meer daaruit gaan kry. Dit is waar die gevaar inkom wanneer hulle dit doen, want dan sê hulle vir jou, weet, nou kry my hierdie hele debat, en jy hoef net jou rekenaar oop te maak en in te gaan en sien jy daar op die internet, law versus grace, en ek sê vir jou, daar is nie 'n ding van dis law versus grace nie, dit is wet en genade, is twee kante van dieselfde muntstuk. Die een is nie los van die ander ene nie. Gesed be'emet. Deur daai bad in te plant, dan skei hulle gesed be'emet, gesed be'emet, los van die Torah van Moshe, en hulle sit dit teenoor mekaar asof dit twee verskillende botsende dinge is. Maar ek dink dit is belangrik dat ons kyk of is dit werklik wat die skrywer bedoel het. Jy is heeltemal reg, so kom ons dink so 'n bietjie daaroor nou. Die skrywer van hierdie getuienis waar ek nou hierdie uithaal is Jochanan, nee. Hy word genoem die geliefde disipel, is een van Yeshua se eie disipels, en dan sê in sy inleiding, die Torah is deur Moshe gegee, en dit wat as die guns en waarheid weergegee word, dit het deur Yeshua die Messias na ons toe gekom. So nou verstaan ons guns en waarheid beter, gesed be'emet. En guns en waarheid, dit is wat hulle noem 'n hendiadis, en ek vra wat vir 'n woord is dit? Nou, kom ek probeer dit eenvoudig vir jou verduidelik. Weet, daai het ek nie geleer nie, ek moes dit gaan naslaan. Maar dis 'n stylfiguur. Eenvoudig verduidelik, dis wanneer 'n skrywer twee woorde gebruik en dan verbind hy daai deur hierdie woord sê nou maar en om een gedagte vir ons uit te druk. Ons gebruik dit ook in Afrikaans sonder dat ons daaraan dink. Jy weet, wanneer iemand sê met siel en liggaam, dan bedoel hulle nie twee los dinge nie, hulle bedoel volkome met alles wat jy is, of as jy sê kaal en bloot. Dis nie twee verskillende toestande nie, dit versterk net een gedagte. En dis presies wat hier gebeur met daai skrif in Jochanan 1 vers 17. Dis presies hoe gesed be'emet werk. Nie guns aan die een kant, waarheid aan die ander kant nie, is een ding. Ware guns, ware gesed, 'n ware verbondsverbintenis, geopenbaar deur Yeshua namens Elohim. Ek dink ons kan dit net so goed vertaal as ware lojaliteit van 'n getroue en 'n opregte wederwysheid. Baie belangrik dat ons hierdie verstaan. Hier kom die mooi deel. Waar in die Torah kom hierdie beginsel van gesed be'emet voor? Natuurlik in Shemot 34. In Shemot 34 vind plaas net na die sonde van die goue kalf. Dis weer 'n plek waar Moshe intersessie gedoen het vir Jahoua. Om die waarheid te sê, nou probeer hy om die volk te beskerm teen Jahoua, want hy het gesê, staan op sy Moshe, ek gaan hierdie volk nou uitwis en dan gaan ek uit jou uit 'n nuwe volk maak. En Moshe tree en hy sê nee. Hy probeer dadelik daar versoening soek. Dis wat hy doen. Dis werklik, weet jy, as jy wil weet van hoe om behoorlike intersessie te doen, behoorlike versoening te bewerkstellig, gaan lees weer Exodus of Shemot 34. En dan sê Jahoua vir hom, okay, dis reg, jy kan daar in die klif tot die rok wees, jy kan my nie sien nie, jy gaan sien wat, weet as ek verbygaan, maar dan gaan ek vir jou 13 eienskappe van my wys. En een van daai 13 eienskappe van my is gesed be'emet, goedertierenheid en waarheid, guns en waarheid, wat Jahoua bewaar teenoor die wat bekeer van daai geslag, na die sonde van die goue kalf. So met ander woorde, na
dat hulle gesondig het en nadat hulle bekeer het, nou bewys hy weer aan hulle gesed, met. Hy bewys weer goedertierenheid, verbondsvermoë en waarheid aan hulle. Sien julle dit nou? Sien, jy het nou weer Johannes 1 vers 7 daarop. Jy sien, ek gee daai 2 dae dat jy net so 'n bietjie daarna kan kyk. Ek wil hê dat jy moet sien dat dit wat tussen Moshe en Yeshua is nie 'n teenstelling nie, dis 'n voortsetting, dis 'n kontinuïteit. Vader Jahweh sluit 'n verbond met Israel, as hulle sleg optree, is daar gevolg, as hulle goed optree, is daar seën. En dan wanneer Johannes skryf dat Vader Jahweh deur Moshe die Torah, die instruksies gewys het, en dat die bekeerlinge deur Yeshua daai wederwysige guns van Elohim sal ontvang, dan praat hy van dieselfde gesed, dieselfde guns deur die Messias. Jy kry altyd eers instruksies en as gevolg daarvan dat jy gehoorsaam is daaraan, dat jy jou bekeer het, dat jy geteshuwa het, né, soos met die goue kalf wat hulle gedoen het, dan vind jy versoening. My Vader maak altyd die deur vir jou oop vir versoening, maar jy moet jou kant opbring. So versoening is altyd op die tafel. Maar versoening net reeds. Dis wat ons moet verstaan. Nie 'n teenstelling nie, is iets wat ontvou. Die verhaal van Israel het homself verder eintlik hier ontplooi. Goed, nou gaan ek vir jou 'n ander beginsel leer, en dis Zechut Avot en Zechut Hatzedik. Waarvan praat ek nou hierso? Dis 2 baie belangrike, omdat ons is nou hier by die goue kalf, so kom ons kyk net na hierdie 2 beginsels. Zechut Avot gaan oor die verdienste, die meriete van die voorvaders. Nee, dis die meriete van die voorvaders, en daai meriete rus op die Israeliete wanneer hulle tot inkeer kom, wanneer hulle teshuwa doen, wanneer hulle boetvaardig is, wanneer hulle berou toon. Dis wanneer jy sê goed af, met ander woorde, jy maak staat daarop. Weet jy, ons het daaroor gepraat vroeër, waar het Vader vir ons, vir my en jou en Marianne en Jolandi hierdie ding baie mooi oopgebreek, is toe hy ons gevat het verlede jaar in Israel na Magpela toe, op die 33ste dag van die tel van die Omer, die Lag BaOmer, soos hulle dit noem, en dis wanneer Jode kans kry, omdat dit val in Palestynse gebied, maar dan kry hulle kans om hierdie grafte te gaan besoek, en dan doen hulle baie gebede op grond van die meriete van die vaders, want al 3 van hulle is begrawe daar, Abraham, Jitsak en Jakob, hulle is daar begrawe. Dan gee jy dink, maar wat nou van Yeshua? Gee net kans. Die tweede beginsel wat jy daar het, is Zechut Hatzedik. Dis die verdienste van die regverdige, soos ons sien by Moshe. Onthou nou, goue kalf, sonder Moshe se hulp, sonder sy intrede, sonder sy posisie, sy vermoë om in geregtigheid nader te tree tot Elohim en daai versoening te soek, sou die volk van Israel nooit weer stabiliteit gekry het na daai sonde van die goue kalf nie. Dit is as gevolg van die optrede van die Zechut Hatzedik Moshe. Dink dalk daaroor op die volgende manier. Ek het so iemand gehad. Party van julle het dalk 'n ouma of 'n oupa gehad, of al twee wat baie vas in die geloof gestaan het. Mense wie se gebede, wie se lewens iets neergelê het waarop julle vandag nog kan staan, al het julle hulle dalk nooit geken nie. Dis nie toorkuns nie. En dis ook nie 'n rede om agteroor te sit en te sê, "Wag, ek is veilig want my oupa het gebid." Jy weet, jy kan nie dit doen nie, maar jy kan staan op daai meriete. Dis die werklikheid. Geloof en getrouheid laat 'n spoor na. En dit laat 'n erfenis wat oor baie geslagte strek. Zechut Avot beteken jy staan nie alleen nie. Jy staan op jou ouma en oupa wat vir jou gebid het se skouers. Mooi nee. Ek dink ek en jy het vanmôre. Maar so gaan jou kinders en kleinkinders weer op jou skouers staan. Dis so kom jy En die voetspore moet volg. Ja, boots and all, spring in, doen hierdie ding. Moenie vir my sê, "O, my kinders doen nie Torah nie." Weet jy wat nee, as mense wat my kwaadlik neem en sê, "O, ja dogters, doen hulle Torah?" Jy weet, luister, ek het op
My kinders was al groot toe ek tot die Torah gekom het, die kan ek jou sê. En onthou net, Vader is in al hierdie dinge. So aanvaar net, dat al is jou kinders nie nou daar nie. Hulle kom dan. Onthou net, laat hulle liewerste, maak 'n plan dat hulle op jou skouers staan. Laat hulle op jou meriete, op jou verdienste, dit wat jy het vir jou, dat hulle daar staan. Jy kan sê, Vader, ek probeer in Yeshua om dit te doen wat U van my vra. So onthou nou hierdie twee goed, hoor. Die verdienste van die voorvaders namens die volk en die verdienste van 'n geestelike leier wat deur jou gekies is. Hy is ons Vader, hy het hom gekies om die volk in geregtigheid te lei. Gaan Yeshua kwalifiseer as 'n Zechut Hatzedik? Verseker, hy lei die volk in geregtigheid. Deur al die goddelike voorskrifte doen hy dit. Dis wat ons moet verstaan. Nou gaan ons bietjie kyk na hoofstuk 8 vers 1 en ek wil ook hier hê moet jy iets duidelik verstaan, want dit kan dalk dinge verander oor hoe jy na gebooie kyk. Al die gebooie wat ek jou vandag beveel, moet julle sorgvuldig hou, dat julle mag lewe en vermenigvuldig, en dat julle mag inkom en die land in besit neem, wat Jahua aan julle vaders met 'n eed beloof het. Klink dit nie vir jou soos wat jy daar in 7 vers 12 gelees het nie? Jy sien, die woord wat hier as gebod vertaal word, is mitzwa, en is belangrik dat ons net vir 'n oomblik hier stil staan. Al het ons dit van tevore genoem, want meeste mense verstaan 'n mitzwa verkeerd. Wanneer die woord mitzwa in die skrif voorkom, dan praat ons van 'n bevoegdheid. Hoor vir my baie mooi, ons praat van 'n bevoegdheid, 'n vermoë wat in geloof uitgeoefen word. Amper soos wanneer ons in die werksplek praat van bevoegdhede, is nie net 'n taak wat jy afhandel nie, maar dis die vaardigheid of die karaktereienskap wat jy oor tyd ontwikkel om dit te kan doen. So wanneer hoofstuk 8 vers 1 sê, die hele bevoegdheid, die hele mitzwa wat ek jou vandag beveel, dan sê hy eintlik, ek maak jou bekwaam, jy moet oppas om dit te kan doen, jy moet toesien dat jy dit noukeurig en met sorg uitoefen. 2 dinge, let mooi, jy moet daaroor wag hou en jy moet dit doen. Shema Asa, dis wat jy moet doen. Kan jy sien hoekom herhaal hy dit? Hy lê soveel klem daarop, nee, dat ek sê vir jou, jy moet weet, as jy ding 2 keer in die skrif so by mekaar kom, dan moet jy weet, daar's groot klem, groot nadruk wat daarop gelê word. Korintium Alef 10 vers 31. Of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot eer van Elohim. Wel, seker het die apostel Shaul, het hy ook verstaan waaroor dit gaan. Dit is presies dieselfde ding. Dis presies, dit stem ooreen met wat hy hier so saamvat. Wat jy doen dit, in woord of daad, doen dit tot eer van Elohim. Dis 'n mitzwa. Dis nie net stappe wat jy volg nie, dis 'n doelwit wat jy in gedagte moet hou. En dan sê die teks, wanneer jy 'n prosedure uitvoer, en 'n prosedure is die behoorlike proses, die manier waarop 'n saak gedoen word, dan is daardie prosedure die pad na die mitzwa. Dis nie die mitzwa self nie, dis nie die pad. Jy moet verstaan, hy sê vir jou Shabbat, gee nie vir jou die prosedure nie, ons praat net nou daaroor, maar dis wat jy moet verstaan. Hy gee vir jou die prosedure, dit word die pad, die derech na die mitzwa. Hoekom maak jy die onderskeid nou eintlik? Kies op, hoekom maak dit saak? Ek wil hê jy moet 'n bietjie dink aan die Fariseërs. En jy sê, yes, kom ons dink aan die Fariseërs. Ek dink dadelik aan hulle, jy weet, hulle is so oordadig met wat hulle doen. Nee, moenie die ding oordoen nie, en moet dit ook nie onderskat nie. Ek vra weer, hoekom maak hierdie onderskeid saak? En dan dink ons aan die Fariseërs. Hulle het so sterk op die prosedure gekonsentreer, dat hulle die mitzwa uit die oog uit verloor het. Daar kan jy vir jouself die hele, wat het jy al 23 vers 2 en verder gaan lees. Hulle het die letter van die wet perfek uitgevoer, maar hulle het vergeet waarom Jahua die wet of die mitzwa in die eerste plek ingestel het. Neem die voorbeeld van die 10de. Hulle het dit tot op die letter uitgevoer, met absolute noukeurigheid. Die 10de van elke kruisement blaartjie, elke koriander blaartjie.
maar hulle het so styf, so tegnies geraak, dat hulle vergeet het die doel was om geestelike bevoegdhede, geestelike bekwaamhede te ontwikkel. En wat is dit? Wat sê Yeshua, wat is dit? Barmhartigheid, geregtigheid en geloof. Dis die bevoegdhede wat hulle moes gekry het. Kom ons vat die een van eer jou vader en jou moeder. Dis 'n gebod wat belofte dra. Wat moet jy in gedagte hou? Elke keer as jy iets doen, moet dit nie oneer op jou ouers laat terugslaan nie. Daar moet nie oneer oor hulle kom, oor jou optrede nie. Dink byvoorbeeld aan 'n geweer. Nee, jy vat die plesier van daai geweer en jy rig hom. So jy sien, dis nie 'n afsonderlike stel reëls nie, dis 'n rigtingwyser vir jou hele lewe. En jy kan weer eens nie net vat wat jy wil, waarvan jy hou, en weggooi waarvan jy nie hou nie. Hou dit altyd in gedagte. Nou, kom ons dink vir 'n oomblik oor hoe prakties lyk dit vir ons hier waar ons nou is, hier waar ek en jy vandag lewe. Dit gaan nie net daaroor, moenie met jou ma stry nie, of kom nie betyds huis toe nie, al is 'n deel daarvan. Dis iets wat groter as net dit. Die voorbeeld wat ek jou kan gee is, dit is oor hoe jy oor jou ouers praat wanneer hulle nie in die kamer is nie. Dis oor hoe jy hulle behandel wanneer hulle oud raak en die rolle omgekeer is, wanneer hulle jou hulp nodig het. Dis of jou lewenskeuses, jou werk, jou verhoudinge, hoe jy geld bestuur, iets waarop hulle met trots na kan terugkyk, of iets waaroor hulle in die geheim skaam gaan wees. Hoe lyk jou lewe, hoe lyk jou optrede, eer jy jou vader en jou moeder, want dit is 'n prosedure wat elke dag in klein besluite uitgeleef word, en dit word alles gemeet aan een groot mitswa. Jy mag hulle nie met oneer behandel nie. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat jou Elohim jou gee. In dit sê hy al klaar het hy vir jou al die bekwaamheid, die vermoë gegee om hulle met eer te kan hanteer. Want hulle dra sy beeld en gelykenis. Jy kan nie dink jy het die reg om hulle sommer maar net soos trash te behandel nie. Ek is jammer. Dis presies wat met oorbeklemtoning van 'n uiterlike daad gebeur. Wanneer ek op die straathoeke staan en ek sê, wel, kyk nou my sit en kyk hoe lyk my verleen, en jy kan sien ek doen hierdie lang gebede. Ek het my loon klaar gekry. Hier, in hierdie wêreld. Dis nie die loon wat Vader vir ons in die toekomende wêreld wil gee nie. Die Fariseërs het gekonsentreer op 'n onmiddellike beloning. As gevolg van 'n onmiddellike beloning het hulle soveel reëls gemaak wat hulle noem die takanot, wat hulle heining om die Torah gesit het, dat hulle dit onmoontlik vir mense gemaak het om die Torah te kan uitleef. En dan sê Yeshua, julle maak dit vir hulle moeilik om die koninkryk van Elohim te betree met hierdie tipe optrede. Dink aan die prosedures as geskeduleerde take. Terwyl jy daarin oefen, dan verwerf jy die bevoegdheid wat jou gaan toerus vir elke goeie werk. Kyk wat sê Timoteus. Ek sal hom gou lees, dan hy sê, die hele skrif is deur Elohim ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in geregtigheid, sodat die mens van Elohim volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. So jy kan geen mitswa weggooi nie, nie eers een verordening nie, jy kan nie. Die probleem met die Fariseërs was nie dat hulle die prosedures gedoen het nie. Die probleem is dat in hulle nakoming van al hierdie prosedures het hulle nooit by die mitswa uitgekom nie. Hulle was tevrede net met die daad alleen. Wie ons het gisterand gekyk oor hoe mense van die Chassidim, hoe hulle die Shabbat ingaan. En bitter baie daarvan is prosedures. Prosedures sonder dat ek vra die hele tyd, waar is die Ruach, waar is Vader, waar is hy nie die hele ding, want jy kan nie die hele tyd wil sing, sang en wat ook al, maar jy kom nie by die Elohim uit, wat jy dan nou voorgee om te aanbid nie. So, onthou net, ek probeer nie houe na hulle toeslaan nie, daar's mooi gewoontes wat hulle het, mooi prosedures wat hulle het, maar as daai prosedure gaan maak dat ek nie by die midswat uitkom nie, dan doen hulle dit, dan doen ek dit nie. Ok, so,
Kom ek probeer dit in vandag se terme vir ons verduidelik. Dink aan 'n gym. Jy kan elke dag inklok. Jy kan die presiese aantal herhalings doen wat hulle vir jou sê. Nee, 3 keer 3 maal 10 van dit en 3 maal 10 van dat. Jy kan daai plan tot die letter volg, maar as jy nooit vir jouself afvra maar waarom jy oefen nie. Is dit vir gesondheid? Is dit vir dissipline? Is dit oor hoe ek oor myself voel? Dan raak hierdie hele gym sessie van my net 'n leë prosedure. Dis weer ietsie wat ek aftik hier in hierdie boksie, maar ek bereik net nooit die doelwit waaroor die hele oefening gegaan het nie. Of jy studeer vir 'n eksamen. Jy kan al daai bladsye deurlees, jy kan al die notas afskryf, jy presies volgens die rooster. En steeds op die dag van die eksamen agterkom, jy verstaan nie eintlik nie. Jy het die prosedure gevolg, maar die mitswa, die begrip, die vaardigheid, die bevoegdheid, dit het jou ontglip. Weet jy, dit het my laat dink, toe ek destyds rekenkunde moes studeer, het 'n klasse bygewoon. En iemand wat al 11 keer daardie eksamen gedruip het, hulle luister wat word gesê en skryf vervaard neer wat gesê word, ken al die stappe. En ek het net gesê, so jy wil my sê, die ding werk so, en dit werk so, en dit werk so. Goed, ek het dit, ek het nie nodig om dit neer te pen nie, ek weet presies. As jy dit nie verstaan nie, as jy nie begrip het nie, dan gaan dit jou ontglip. En dit is hoekom baie in sy eksamens dan nie deurkom nie. Hy kan papegaaiwerk vir jou gee, maar hy het nie begrip van wat hy sê nie. Dis presies natuurlik wat met die fariseërs gebeur het. En dis 'n versoeking wat vandag nog net so sterk is. Ons kan maklik in hierdie checklist godsdienst verval. Ons kan kerk toe gaan, 'n vers per dag lees, ons gaan 'n paar reëls onthou en nooit werklik vra of ons hart, ons karakter, ons verhouding daardeur verander word nie. Dis die belangrike ding.